Kijk eens aan. Hoor je al iets? Ja. Zet tussen die wind neer. Goeiemôre aan julle almal. So met die wind kan ons nou sê ons gaan 'n windmakerige diens hê, maar dis nou nie ek wat windmakerig is as die wind. Maar baie welkom aan julle almal. Ek is bykans 50 jaar in die bediening en dis die eerste vir my hierdie een en dis baie interessant. Kom ons maak net ons oë toe. Ons begin ons lewe en ons volëinding is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Kom ons begin, dan sing ons 'n loflied saam. Die 205, daarvan die eerste en die tweede strofe. Die 205, die eerste en die tweede strofe. Hoofstuk 13 van Romeine net lees. Hoe beskryf Paulus vir ons die lewe, hoe die Here dit deur hom vir ons sê? Romeine 13 van vers 8 af. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie behalwe mekaar lief te hê. Want wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Nou is dit so maklik om die liefde te verdraai of wat ook al. Maar dan verduidelik hy dit. Dan sê hy, liefde is praktiese goeders wat met praktiese handelswyse gepaard gaan. Al die gebooie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie begeer nie. Of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hier een gebod saamgevat. Jy met jou naaste lief hê soos jouself. Want die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. En om dit te verduidelik, beteken dit is eintlik, dit doen hom nie kwaad aan as jy sy goed nie steel nie. Dit doen hom nie kwaad aan as jy hom nie vermoor nie. Dit doen hom nie kwaad aan as jy hom nie beskinder nie. Dis wat hy vir ons sê, die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet van God. Kom ons sê vir die Here dat ons hom nodig het om ons te help en ons te lei en ons sing dan lied 163. Thank you.
As ons dit nou kon sing, dan het ons die belofte van die Here uit Psalm 103 vers 8 en vers 9. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hier sal sien dat wat ons gesing het en ook hierdie tekste gaan later deurtrek, in elk geval ook na ons skriflesing en die prediking toe. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Kom ons sing vir die Here 'n danklied omdat hy vir ons goed is. Dan sing ons lied 203 se eerste strofe. Sluit net ons oë. Here in die hemel, aan U die Skepper, bring ons die eer, die dank en die aanbidding. Ook op 'n helder dag soos hierdie, helder son skyn met 'n wind wat waai. Maar Here, alles getuig van die Here wat sorg vir seisoene. Seisoene in ons lewens, maar seisoene in die natuur. U wat sorg dat alles elke ding op sy orde loop. Aan U ons dank en ons eerbied. Ons vra dan Here dat U wat U woord vir ons gegee, dat U deur U Gees ons sal lei, o Vader, dat ons na U woord sal kan luister, maar dit ook verstaan en daaruit sal kan gaan leef. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Ons lees saam uit Hebreërs hoofstuk 13. Hebreërs hoofstuk 13. As broers moet julle mekaar altyd lief hê. En moet nie nalaat om gasvry te wees nie. Wanneer gasvry te wees, het sommige onder ons, mense sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. Dink aan die gevangenis asof julle self ook gevangenis is. En aan die wat mishandel word, asof julle self ook mishandel word. Die huwelik moet deur almal eerbaar gehou word. Wees in die huwelikslewe getrou aan mekaar. Want ontugtiges en egbrekers sal onder die oordeel van God kom. Hou julle vry van geldgierigheid. En wees nie tevrede, wees tevrede met wat julle het. Want God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Dink aan julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Let op hulle lewenswandel tot die einde toe en volg hulle voorbeeld van geloof wat hulle gestel het na. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Moet julle nie laat meevoer deur allerhande vreemde leringe nie. Die goeie is juist daarin geleë dat die hart deur genade versterk word en nie deur eetgebruike nie. Want die wat hulle hier aan hierdie gebruike gehou het, het niks daarby gebaat nie. Ons het 'n altaar wat waarvan die wat nog die offerdiens volgens die ou orde verrig, nie die reg het om te eet nie. Hier verwys dit na die Here Jesus se kruis. Die bloed van die offerdiere word deur die hoëpriester in die heiligdom ingebring vir die sonde, maar die liggame word buitekant die laaf verbrand. Daarom het Jesus ook buitekant die stadspoort gelei om die volk deur sy eie bloed van hulle sonde te reinig. Laat ons dan nou uitgaan na hom toe, buitekant die laar en die smaadra wat hy gedra het. Want ons het in hierdie wêreld geen vaste verblyfplek nie. Ons is op soek na die toekomstige. En laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word deur die lippe wat sy naam bely. En moenie nalat om goed te doen aan die mededeelsaam te wees nie. Want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. Julle voorgangers hou wag oor julle lewe en moet aan God rekenskap gee. Wees gehoorsaam en onderdanig aan hulle,
Wanneer sal hulle hulle werk met vreugde kan doen en nie kla nie? Anders het dit vir julle geen nut nie. Hou aan om vir ons te bid, want ons is daarvan oortuig dat ons gewete skoon is, omdat ons in elke opsig te probeer doen wat reg is. Veral dring ek by julle daarop aan om te bid, dat God my nou gauw na julle toe sal bring. God wat vrede gee, het ons Here Jesus, wat deur die bloed van die ewige verbond, die groot herder van sy kudde is, uit die dood vir ons teruggebring. Mag die God julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus Christus in ons tot stand bring, wat vir hom aanneemlik is. Aan hom behoort die eerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Precies toch, ons lees net tot daar. Ons tekstvers vanmôre is vers 15. Laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word, is toch deur die lippe wat sy naam bely. Liewe gemeente, ons tema vir die dag is die offer wat nog nodig is, maar wel op 'n ander manier. Jy sal wel dra agterkom hoekom die tema so loop. Die offer wat nog nodig is, maar wat wel op 'n ander manier is. Hierdie Hebreërbrief, hierdie Hebreërboek is eintlik 'n lang preek of 'n lang verduideliking van die skrif, veral as dit gaan oor die tempeldiens, oor die priesters wat te gedien het, veral die hoëpriester, en oor die offerhande, oor die altaar, en oor die binneste dele wat net die hoëpriester kon ingaan, en daai goeders word nou vir ons deur die hele brief so verduidelik. En dan sien ons in hoofstuk 13, dan begin hy sekere dinge vir ons deurtrek na 'n punt toe. Maar die groot kern waar dit in hierdie hele boek omgaan, is dat ons te doen het met die groot gawe van God. Die gawe van Jesus Christus aan die wêreld. En as ons na hoofstuk 2 toe gaan, dan sê dit vir ons in ook hoofstuk 4 vers 15, dat juist omdat die Seun van God na die wêreld gekom het, hy wat meer is die engele is, wat hoër is die engele is, gelees my hoofstuk 1, hy wat bo alles is, wat geen einde ken nie, hy het gekom, hy het kom ly en hy het op die aarde kom swaker, en dan sê die Hebreërbrief, juist omdat die Here Jesus as gawe uit God se hand ons gegee is, en hy hier gelei het en self ook versoek is, maar nie in die versoeking geval het nie, kan hy die help wat versoek word en die wat swaar kry. En dit is uit hierdie gedagtes uit wat dinge dan verder loop. Hierdie hele gedagte van God is sy Seun as 'n groot gawe gegee, sodat ons iemand het wat vir ons werklik kan help. En dis van die gedagtes wat dan daar in hoofstuk 13 ook na 'n slotpunt toe getrek word. Die hele offerdiens by die tempel word hier vir ons behandel om vir ons iets te wys. Ons het die tempel gehad met die altaar en waar die hoëpriester met die bloed in die allerheiligste ingegaan het. En nou kom hy en hy verduidelik daai goed vir ons, hoe dit in Jesus Christus vir ons verander het en ander sin gekry het. Die offerdiens by die tempel word dus behandel om vir ons te wys dat Jesus Christus vir ons, die ewige volmaakte hoëpriester is, want net die hoëpriester kon eenmal 'n jaar in die allerheiligdom ingaan, en ons moet daarop ook let. Daarop ook let, want daai ding het ook verander. Want Here Jesus het met sy sterwe en die tempel se voorhang geskeur en die allerheiligste toeganklik geword, sodat dit nie net eenmal 'n jaar is dat die hoëpriester ingaan om vir die volk voorspraak te doen nie, maar dat dit nou permanent oop is. Die tweede ding, in Jesus Christus het ons van God uit die hemel uit die volmaakte offer gekry. Uit al die ander offers wat daar is vervang, al die offers is saamgevat in dit wat Here Jesus gedoen het, en wat hy in die kruis gelei het, en wat hy oopwin het, en wat hy saam die opstanding, want hy verwys ook hier na die opstanding van die Here, vir ons gekry en gewaarborg het. En dan sien ons ook, dat ons deur die Here Jesus
toegang gekry het tot die heiligdom. Met ander woorde, en dan beskryf hy vir ons, die ware tempel met die ware heiligdom is nie op die aarde nie, dis by God in die hemel. Dat ons dus vrye toegang gekry het na dit wat eenmaal per jaar vir aardse hoofpriester bedoel was, dit het die Heer Jesus kom oopmaak as die ware hoofpriester, sodat ons almal toegang tot die allerheiligste het, dat ons tot God direk kan gaan en nie meer deur 'n ompad of wat ook al en deur tussengangers nie. As die wind nou nie so gewaai het nie, het ek die teks oopgeblaaier, maar dan begin alles te veel waai. Daarom, as ons dan die drie dinge dink, hoe dat God deur die groot gawe van Jesus Christus vir ons die ewige volmaakte hoëpriester gegee het, onthou die priester se taak was om altyd vir die volk te bid, vir hulle sondes versoening te doen by God, vir hulle sondes in te tree. Maar in hierdie geval het hy nie die hoëpriester wat kom bok offer het nie, die Here Jesus het homself geoffer en sodoende vir ons die toegang gekry. Nou dan die drie dinge speel 'n geweldige sterk rol deur die hele Hebreëbrief as jy dit kan gaan kyk. Dan kom die gedagtes van die nuwe verbond waarvan Jesaja, ag Jeremia gepraat het, waarvan Esegiel gepraat het, kom hier ter sprake. Maar ek dink as daar in hoofstuk 8 word dit behandel. Daarom, op grond van hierdie drie dinge, nou sê hy, onthou nou dit, sodat julle gekry het. Een ware hoofpriester, een ware offer, en toegang. As julle nou daarin dink, dan begin hy hulle vermaan en hulle aanmoedig. En ons teksvers is 'n aanmoediging wat amptelik in die vorm van 'n bevel geskryf is. Ons teksvers is amper ook 'n vermaning. Dit lê alles so by mekaar. En is eintlik hier meer 'n aanmoediging. Nou gaan hy voort met die taal van die offerdiens. En in die taal van die offerdiens en die gewoontes van die offerdiens praat hy nou met hulle. En hy sê vir hulle, ja, dis waar. Alle offers is weggedoen. Deur Jesus Christus het dit volmaak gemaak. Maar daar bly een offer oor, maar in 'n ander gedaante, op 'n ander manier. En nou sal ons sien, as ons die hoofstuk 13 verder gaan kyk, dan praat hy hierso oor gasvryheid. Hy praat hier oor medegelowiges wat in die gevangenis is. Ons moet aan hulle dink asof ons ook gevangenis is. Hy sê, dan moet daar aan die huwelik gedink word. Die huwelikslewe moet getrou wees en skoon wees. Hy sê, bly weg van geldgierigheid af. Want al gaan dit ook hoe moeilik, maar die Here is altyd jou Here, hy verander nie. En dan sê hy, dan begin hy vir ons ook sê, maar nou is die belangrike. Dan kom hy by vers 8, dan sê hy, maar nou moet julle weet, as ons al die goede ding, Jesus Christus verander nooit. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Nou hierop grond hy nou die ding waarop hy gaan sê praat van die spesiale offer. En dan sê hy, dan vat hy hom verder. Maar hierdie Jesus wat nooit verander nie. Soos wat die priesters die offerhande gebruik het en dan dit wat verbrand is of die sondeskaap buite uitgejaag het en buite die poorte van die stad moes lê, is Jesus buite die poort van die stad, is hy gekruisig. En nou gebruik het as 'n beeld, dan sê hy maar, kom ons gaan uit daarna waar hy gekruisig is, daar waar die ware altaar is. Want sê hy, dis 'n voorreg. Ons het die voorreg om die ware altaar, dis die altaar van die kruis. Ons het die voorreg om soontoe te gaan, want die wat die ou altaar bedien en nog die offers bedien, hulle het nie die voorreg nie, hulle mis die ding. Hulle mis alles, hulle raak weg. Hy sê, maar kom ons gaan uit soontoe. Dat ons herinner word wat ons het en wat ons gekry het. En dan gaan hy aan. Daarom, omdat Jesus by die kant poort gelei het, moet ons uitgaan na hom toe. En wanneer ons in die geloof swaar kry, moet ons dink aan sy smaad, dan moet ons daardie swaar en smaad ook maar gaan dra in Jesus se naam, omdat ons sy kinders is. En ek dink die ding is baie van toepassing ook, maar in ons eie tyd.
En wanneer hy daai goed so stuk behandel, dan kom hy by ons vers. Dan sê hy maar, nou het ons een offer nodig. En dit is 'n lofoffer. En dit is op grond van dit wat ons nou hier gelees het. En word dit dus 'n aanmoediging. Maar nou is dit interessant. Laat ons, as ons na die ou vertaling kyk, kry ons die woordjie daarom. As ons na die Grieks toe teruggaan, kan ons die woordjie dus hier gebruik. As ons nou aan hierdie goede dink, dus het ons rede om bly te wees. Rede om dankbaar te wees. Ons het iets gekry wat die ander nie het nie, wat hulle nie wil erken nie. Ons het rede. Dus moet ons aan God of 'n lofoffer bring of daarom 'n lofoffer bring. Nou goed. Die lofoffer, om dit nou te verstaan, in die verlede tyd is nie baie gereeld gebring nie. Dis nie 'n gereelde ding soos die brandoffers en alles nie. Die lofoffers is gebring, sê nou maar die stad was beleer. En die belering word afgeslaan. Hulle bid, ag jy kan die geskiedenis van Hizkia gaan lees. Dit het daar gebeur van die ander konings. En dan kom God en hy bring 'n oorwinning. Dan is daar iets besonders en dan bring hulle vir hom 'n lofoffer. Dan kan hulle dit weer vergeet. Dan kom daar dalk 'n droogte en na die droogte kom daar reën. Dan bring hulle vir hom 'n lofoffer. So asof die Here dan net nou en dan geloof moet word en dankie gesê moet word vir wat hy doen. En nou kom die man en hy sê vir ons, man, jy dink aan 'n ou lofoffer. Dis net nou en dan gebring. Rukke en stote, wanneer wat ook al gebeur het. En in daardie dae is net 'n duif geoffer of soms meel geoffer of graan geoffer. Ons lees van graanoffers en so aan. Maar kom en hy sê, nou is dit anders. Ons ervaar nadat die Here Jesus ons gegee is, nie meer God se liefde en God se genade as iets wat nou en dan met ons gebeur nie. Ons het nou die versekering wat God gesê het, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Jesus Christus is gister, vandag dieselfde tot in ewigheid. Ons het nou elke dag, elke oomblik, elke uur het ons die genade van God as ons deel. Dis nou gedurig by ons. Nie maar net nou en dan nie. En dis waarom hy sê, as jy daaraan dink, hy verander nie. God se liefde is permanent by ons, sy genade is permanent by ons, sy versorging is permanent by ons. Dan het ons 'n rede. Dus gaan loof hom met 'n lofoffer. Maar nou vra hy nie weer duiwe nie. Hy vra nie meel nie. Hy vra nie graan wat verbrand moet word nie. Nou dat God se guns immer gedurig by ons of met ons is, nou het ons rede om elke oomblik van elke dag die Here te loof en vir hom dankie te sê. Maar nou is dit maar sommer net so? Nee. Jesus Christus se wiese gehoorsaamheid vir ons die toegang bewerk het deur geloof in hom. Deur geloof in sy werk, in sy gehoorsaamheid, deur geloof aan die bloed wat vir ons gestort het, deur geloof aan sy opstanding wat vir ons die waarborg van lewe gebring het. Sy dood het ons skuld betaal, sy graf wat leeg is het ons straf weggeneem. Daardie dinge is permanent ons deel. Dis nie maar net sommer so dat ons sy guns het, nie maar net sommer so dat ons 'n lofoffer moet bring nie. Ek gaan tog probeer om vir u 'n vers te lees. Net kyk of ek daar kan veilig by uitkom. Hoofstuk 6 vers 9, laat ek dit vir u lees. Maar geliefdes, al praat ons in hierdie trant, is ons oor julle oortuig van beter.
dat julle gered sal word. God is nie onregverdig nie. Hy sal julle werk nie vergeet nie en ook nie die liefde wat julle vir sy naam betoon het, deurdat julle medegelowiges gedien en nog dien nie. Daar kry ons al van die gedagtes. Ach, los hom, los het maar. En nou sê hy vir ons, aan wie moet hierdie offer gebring word? Aan God, ons Vader. Maar, nou gaan hy vir ons vraag, maar die offer, wat, as ons dan nou nie meer, as offers vervang, nou het ons offer, wat gaan ons offer? Ons gaan offer, wat in ons hart is, en dit gaan by ons mond uitkom. Daarom praat hy van die vrug van die lippe. Dit is wat gesê word. Dit is wat bely word. En waar die hart van vol is, loop die mond van oor. As my hart vol is van die liefde van God, vol is van dankbaarheid, omdat hy vir my goed is, maak nie saak wat die omstandighede is nie, dan het ek rede om met my mond om te bely. En dan staan dit daar, ons moet sy naam bely. En dan moet ons weet, God se naam staan vir sy grootsheid. Sy naam staan vir sy skepingskrag. Hy is die ander ene. Sy naam staan eintlik as die ene wat vir ons alles moet wees. Sy naam beantwoord wie hy is en wat hy is vir ons, naamlik ons God en Vader wat die skepper is, die onderhouer is, die versorger is. So lief gehad het en so lief het dat hy vir ons sy seun gestuur het. Nou sê hy vir ons, die offer wat omgegee word, die lofoffer kom via ons mond en wat ons bely, en dis anders, dit is nie meer met duiwel of meel of koring of wat ook al nie. Ons bely dan die liefde van God. Ons bely vir hom ons glo, ons bely vir mekaar dat ons glo. Ons bely dat ons bly is oor die gawe van Jesus Christus. En dit is 'n beter offer as enig een. As jy Psalm 50 gaan lees, Psalm 50 vers 14 vers 23, dan staan nie daar in die Psalms geskrywe, ag, dis nie julle offers wat ek wil hê nie, man, al die wilde diere op die veld myne, al julle diere is myne, ek kan vat wat ek wil hê, sê die Here. Al wat ek van julle werklik wil hê, is dank. Dink vers 23 sê dit mooi, offer dank aan God. En dit is hier wat hy vir ons wil herinner, wat God vir ons gedoen het, en hoe hy dit gedoen het, om vir ons by die ware tempeldienst, die ware dienst van die hemel te bring. En dan sê hy vir ons, nou is daar een beter offer as iets anders, en dis ons dankbaarheid wat in lofgesange na die Here toe kom. Ons belydenis word beskryf as 'n vrug. As ek bely, hy is my Here, as ek bely, hy is my God, as ek bely dat ek bly is oor God, dan is ek eintlik besig om bekend te maak wat in my hart is. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Ons belydenis as 'n vrug en 'n offer mag nie 'n rukke en stote wees nie. Want God se liefde en genade is nie 'n rukke en stote vir ons nie. Daarom mag dit wat uit ons hart uitkom, wat uit ons mond uit bely word, kan nie met rukke en stote in ons lewe tot gestalte kom nie. Dit moet elke dag duidelik word en duidelik wees na binne en na buite, dat die Here my Here is, dat God my Vader is, en dat ek deur hom is wat ek is. Jy kan maar daarvoor Efesiërs 2 vers 10 ook gaan lees. Met ander woorde, hierdie belydenis wat hier in die liefde van ons hart vir God is, moet sigbaar word en hoorbaar word. En dis wat die skrywer vir ons hier wil sê. Dit moet sigbaar en hoorbaar word, nie net wanneer ons op ons knieë in gebed vir God is om hom te loof en te dank nie, maar dit moet ook sigbaar en hoorbaar word wanneer ek tussen mense leef in my huis, by die werk, of waar ook al, waar ek leef, waar ek beweeg, waar ek werk, waar ek speel, wat ook al, oral
moet hierdie lof aan God, wat 'n vrug van my hart is, wat na buite kom, moet sigbaar en hoorbaar word. Daarom dat daar vir ons hier in hoofstuk 12, as ek na hom toe kan teruggaan, net 'n bladsy teruggaan, dan kan ons so 'n bietjie net daar hoor wat hy vir ons in hoofstuk 12 ook vir ons sê. Kom ons kyk na hoofstuk 12 vers 28. Want vers 28 gee eintlik aanleiding vir hoofstuk 13. Laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag, soos hy dit wil. Want ons moet ook weet, ons God is 'n verterende vuur. Dat is vermaning, maar ook aanmoediging. Ons kan gaan kyk na vers 1 en paar verse verder. Terwyl ons dan nou so groot skade geloofsgetuies het, dan is die hoofstuk 11 gaan oor geloof en wie gelowig was, hoe dit werk. Hy sê, as ons al die mense die eeuwe dink wat gelowig God gevolg het en wat hier by ons kom, en ook na die kruisiging en die opstanding, allemaal wat gelei en swaar gekry het onder Nero en al die vervolgings. Hy sê, hulle is vir ons 'n skare van getuies, geloofsgetuies. Laat ons dan elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gevestig op Jesus, die begin en die volleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te duis. En hy sit nou in die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë, wat so vyandig optreed van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Hoofstuk 13 sê, gaan uit die stad, na die kruis toe, gaan dra die smaad, gaan kyk dit. En dan weet ons, jy sal nie geestelik moeg word en uitsak nie. Ons kan ook kyk na vers 22. Maar julle het wel gekom by Sionsberg en die stad van die lewende God. Dit is die hemelse Jerusalem met sy miljoene engele by die feestelike samekoms, die vergadering van die eersgeborenes, wie se naam in die hemel opgeteken is. Julle het gekom by God wat regter oor almal is, by die geeste wat dief van die wat vrygespreek en nou volmaak is. Julle het gekom by Jesus die middelaar van die nuwe verbond en by die besprenkelingsbloed wat van iets beters getuig as die bloed van selfs Abel. Ag, ek kan nog aangaan, ek kan hier ook na hoofstuk 4 toe. Jy kan gelees hoofstuk 4 vers 1, hoofstuk 4 vers 12, 13. Maak notas, jy kan gaan lees, dan sal jy meer van die gedagtes kry. Wat is hier belangrik is? Om kinders van God te wees is nie maar net sommer so nie. Dit het 'n lewende God gevra om 'n dieroffer te gee, uit sy hart uit te skeur en Jesus ons in die wêreld te stuur. Om kinders van God te wees is nie maar net sommer so nie. Dit is iets wat ons lewe raak, wat ons lewe aantas, wat ons lewe in 'n rigting stuur, wat ons lewe bepaal. Maak nie saak waar ek is en wanneer ek waar is nie. Daarom dan sê hy, moet ons aan God 'n lofoffer bring. Dan is dis 'n offer wat nodig is. Maar nie, of wat ook al nie. Die offer is 'n anderste ene. Lof. Dit het nie verval nie, dit het nie verander nie, ons kan nie ophou om aan
God lof en dank te bring nie. Ons moet ook onthou waarom ons dit nodig het, waar ons dit kry en waar dit vandaan gekom het van die hemelse Vader wat omgegee het vir ons. Waar ons dit gekry het is die hemelse Vader, die hemelse God, die hemelse Skepper wat vir ons alles gegee het, alles gedoen het. Hy wat ons eintlik nie nodig het nie. Hy het ons gekom sy hand uitgesteek. Daarom dink aan jou hart, waarom jy sê bly en leef dit ook uit in die vrug van jou mond. Amen. Kom ons sluit net ons oë in geloofsbelydenis. En daarna gaan ons die slotsang sing, let 4, 5, 4, 1, 2 en 3. Klank raak maar net weg. Ek met die windspeler rol. Nou nee, daar werk hy weer. Die wind het ons maar net so'n bekie kom ter plaat, is al. Ons geloofsbelijdenis, net waar ons sit, lei ons ons geloof voor die Heere soos vol. Ek geloo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die Hemel en die Aarde. En ek geloo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees en gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, en opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, ek glo in die vergeving van sonde. Ek glo in die wederopstanding van die liggaam. En ek glo in ewige lewe. Amen. Ons slotsang, let 4, 5, 4, strofes 1, 2 en 3. Van die Heere Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle allemaal. Amen.